Ja. Ek was bevriend so met 'n ander bra. Hy het gedink sy motjie cheat, hy het klomp vrae gevra. Ek was in die company, my broek, ek hier staan ek daar, check ek vir myself. Nee, fok my broer nie aan mekaar. Het check ek, oei Festus moet sy ietsie sê, maar dis my bra, ek weet hy gaan die duiwel lê. Het check ek, nee, fok my broer, nee. Wat gaan ek nou daar dat die jong het gestaan met 'n ander kind gelê? Maar die broer, hy gaan nou aan. As hulle verhouding is, weet ek mos die man. Het check ek fok daai, ek moet nog hier staan, want ek is bang hy gaan sy motjie slaan as ek nou gaan. En hy's 'n vrou, hy's 'n man, hy's gebou. So wat nou? Sy gaan mos by jouself kom pay vir haar en jou. Hoe? Nee my broer. Sy moet go. Hulle gaan jou tronk toe vat. Daar's dit slow. Sy gaan elke keer wat sy daar nou berou. Ek wil nie daai hier nie broer. Sy gaan iets moet up en agterna weer moet uitvou. So hoe klink daai ha? Rou. So asseblief. Maak die chapter toe. Vou.